Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy by is, saam is. Kan ek vandag Psalm 40? Iets wat ons nog die hele 2 maande nie oor gepraat het nie, is Dawid se vermoë om lof aan die Here te bring. Kom ek lees vir jou. Psalm 40 vers 6 sê: "So baie het U, Here, vir my gedoen. U wonders en wat U vir ons beplan het. Niemand kan met U vergelyk word nie. Ek wil dit graag bekend maak en daaroor praat, maar dit is te veel om op te noem." Nou kan ek begin deur te sê dis hoe ek voel. As iemand my vra, "Vertel my alles wat die Here vir jou gedoen het," is dit wat ons die vinnigste sê. Wel, ek het nie woorde om te verduidelik alles wat die Here vir my gedoen het nie. Dit is te veel om op te noem en dis die waarheid. Maar hier is iets wat Dawid en die psalms en dit wat ons vir die 2 maande en in my eie stilte tyd nog verder wat vir my uitstaan, hoe Dawid woorde kry om tog die Here te loof met nuwe woorde, ander woorde, ander gebede. Ek dank die Here vir alles wat U vir my doen. Dawid is soos: "Here, ek is soos 'n voeltjie wat in 'n boom sit en U voer my." Ek bedoel, hy kry net 'n ander manier om dieselfde te sê wat ek probeer sê. Dankie, Here, dit wat U vir my doen is te veel om op te noem. Dawid is soos, hy sal die natuur gebruik en sê: "Here, die dade wat U vir my gedoen het is meer as die sterre in die hemel en die sand op die aarde," né? En hier is waarby ek wil uitkom. Sy kreatiwiteit om maniere te soek om regtig God te loof, dink ek, is wat uitstaan in die psalms. En hier is my challenge vir jou vir die dag. Kom ek en jy gebruik nie net, kan ek sê, simpel sinne nie. Nee net: "O Here, ek wil U loof want U is groot." Raak meer spesifiek. Here, my kinders is 16, 17, 18, 19 en U beskerm hulle nog die hele tyd. My kinders loop rond soos wilde bokkies in die veld en hulle ry rond en spring rond, maar Here, U bewaar hulle teen die stryk van die leeu en die hyena en die jakkals. Sien, nou raak ek kreatief. Dis wat ek vra. Raak kreatief as jy die Here begin loof, want sy dade is, mens, onmeetbaar. Here, U beskerm en hou ons gesond. Laat my mediese rekening nie so hoog is nie, né? Here, U hou ons gesond deur die winter, laat ek nie eers verkoue gekry het nie. Here, dink aan kreatiewe, raak spesifiek, kry nuwe woorde om die Here te loof. Kan ek sê, raak soos Dawid en skryf psalms oor meer en meer maniere om God te loof. Kom ons bid saam. Here, dis wat ek nou wil doen. Ek wil sê U is so groot en U doen so baie dat, ja, ons maklikste manier is om net te sê: "Here, dis te veel vir my om op te noem en ek het nie woorde om dit te noem nie." Maar nou wil ons begin sê: "Nee. Ek gaan woorde soek om dit op te noem. Ek gaan maniere soek om dit te illustreer. Ek gaan kreatief wees. Ek gaan sit en dink aan maniere hoe ek meer en beter kan vertel hoe groot is U liefde? Hoe groot is U vergifnis? Hoe groot is U beskerming? Hoe groot is U bewaring? Hoe groot is U voorsiening? Hoe groot is U?" Help ons, Here, help ons, Heilige Gees, om woorde te kry om God te loof met kreatiwiteit en woorde. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.